Big packs, big packs. Ons het vandag vir julle 'n lekker big pack. Ons het hierso vir julle 'n Krone 1290 HDP extra cut baler en hy is compleet oorgedoen. Saam met my dikkie sofa Hanro. Hy gaan gou vir ons 'n bietjie meer vertel van die baler. Hy het die hele baler vir ons oorgedoen. Kom ons luister wat hy te sê het. Middag ou maat, hoe loop die dinge? Goed te sel. Ja, as jy foute nie, as jy vind. Sê gou vir ons, julle het hierdie Krone baler, sê gou net wie se volle name want dis 'n mondvol. Dis 'n Krone 1290 HDP high speed extra cut. Extra cut is ons nou maar die lemme aan die onderkant wat hy yes, het. Yes. En dis 'n 2014 model. Dis hy ja, 62000 bale op hom. Gedoen, maar jy het hom nou, ondanks het jy hom nou compleet deurgegaan hè? Ja, hy is nou, hy is bietjie minder as 'n maand terug, is hy helemaal van voor tot achter, helemaal deurgegaan, oorgedoen, beringkies, you name it, alles wat moet draai op die baler, draai nou weer los as wat het moet draai. So ja, nee, hy is nou weer, hy is nou weer gaan vir 'n weinig. Maar kom ons vat hom sommer goed hier van voor af, ek moet sommer hier so vir die mense wys, dat die hospitie ouwe alles is, lyk goed hier so. As ons kyk hier so by ons, hier by die draabare, alles dis, is lyk hier goed en wel. Nee, as gesien, hier so is niks wat gebreek en gekraak is nie. Dan, wat het jy vir ons hier? Ek gaan vir jou hier so oopmaak, want hier so is ook werk onder die deksel gedoen. Dis om nie daar ooptrek, as sy. Right. Ok, daar kan, die hele eerste ding wat ek kan sien is, daar die slipklats, is die breek dat vir my is oorgedoen. Is ek reg? Kyk, daar is nou die breek wat jou flywheel, breek is hy nou, as ja. Hy nou wil het stilstaan, maar wel slipklats, maar ja. Ja, die breek van hom. Maar hier so waar sy klats nou wel sit, die klats, baler het altyd gesukkel om te start, want jy met die Massey Ferguson start hom altyd op 540 en dan skakel hom oor na 1000 toe. Mm. Maar om dit te doen moet jou PTO eers heel stilstaan en die klats het heel tyd vastgebyt. Dan het die PTO saamgedraai, so die klats is helemaal oorgedoen. Hy ratchet nou weer soos wat hy moet ratchet en al die klomp goedertjies. So, ja. So nou start hy weer makkelijk. Ach, het was nou nie een groot jobje geweest daar nie, maar dit is klein algemeen goedjies, beringkies, sikke goedertjies oorgedoen is op hom. Ons het die pick-up tanden helemaal deurgegaan, pick-up se berings, weerskante van die pick-up, hulle is deurgegaan, oorgedoen, nieuws ingesit. Hier is pick-up tanden, recht dier die bank, hy is vol. Ons het nou met hom gebaal, wat nou 3 weke terug, 500 bale met 'n gebaal wat is nie meer moeilikheid gehad. Ek dink so die baler is regtig, hy's mooi opgepas en hy's toe sommer ordentlik weer in dieselfde asem oorgedoen. Yes. En aan hier in die binnekant het julle die meeste van die werk om sê die binne gebeur. Ja, hierso hier in die binnekant en hier by die stamper is waar al die werk gebeur het. Hier in die binnekant het jy jou 5 packer arms wat jou voer by mekaar krap en dan nou jou pakkie voer voor die stamper nou sal ingooi met elke stamslag en baalslag en elke arm het nou sy 2 balkberings en dan nou sy 2 berings, sy groot en sy klein beringkie wat op hom werk en die groot en die klein beringkie hy verlang maar sy grease, as hy nie grease kry nie, gaan jy net 'n paar balen met hom stamp en breek hy vir hom stomp af. So, hy is nat, hulle is nat, al die arms is nat nie oorgedoen, groot beringkie, klein beringkie nie was ingesit, die grease lyne is nat, nuwe grease lyne wat ingesit. Hy het 'n grease blokkie wat jou grease verdeel na die spesifieke beringkies toe, dis oorgedoen, nuwe seals, deurgepomp met grease om seker te maak alles grease. So die baler grease in elk geval al sy beringkies. Ek wil net hier kyk, hier kan jy sommer sien, hier is 'n klein beringkie wat hier sit, jy sommer voel hy is lekker los. En hier in die agterkant. Ja, ek hoef jy kan sien dis 'n nuwe bering. En hier in die agterkant kan jy sien daai beringkie wat daar so sit. Hy is ook blink, ja. Hy is blink en dan kan jy sien daai stofferigheidjie wat hom sit. Dis nou maar net 'n teken van die grease wat hy wel uitstoot op die bering. So hy kry grease. Dit is 'n moeite. Ja, nee, maar ek bedoel as jy nuwe grease pyp op gesit en jou grease stelsel is reg, dit wat reg is reg. Maar dan ook 'n groot ding, die stamper se berings het jy ook oorgedoen hè. Ja, hierdie spanne wat hierso sit, hierdie bering rollers wat hierso sit. Hier is 4 nuwes opgesit, 2 hierdie kant, 2 daai kant, binne in elke bering werk daar 2 berings, hulle is alles is nuwes opgesit. Die baler het so diep stamp geluid gehad voorheen aan hom, dis maar oor hierdie bering rollers uitgesluit, was maar 'n klompie geld gekos, maar dis daarom nou uitgesort, hy's choopstil, hy het regtig nie 'n probleem nou gehad met die laaste baal sessie wat ons op hom gehad het nie. Dan het ons hierso op sy needle yoke, op hierdie ou armpie hierso, het ek gekry, dat hierdie punte van hom nie reg gegrease het hierso nie, en toe daai penne en daai buste begin uitsluit, ons het die naalde uitgehaal, die needle yoke helemaal laat sak op die grond, nuwe buste gekry vir die needle yoke, hulle ingesit, daar kan jy sien, hy is lekker sopnat van al die stofferigheid en grease wat hy nou gedeur gestoot het, yes. So hy grease nou uiteindelik weer reg, naalde is ingestel,
dit het maar 'n tydjie gevat om hierdie naalde reg in te stel, want jy wil toch nie elke bindslag uitklim, dat jy nou 'n tou moet insit bo by jou binders. So dis gelukkig is dit nou uitgesort. Ons kan hier bo by die binders, kan ons sommer kyk ook. Ja, jy was slim op. Hoppa! Ding is nog mooi skoon hierbo. Ja, nee, dit is maar een ding, sy grease, ag sy skoonblaas meganisme op hom werk ook baie goed en baie lekker. En dis wat hom maar so skoon hou. Double knotter, 6 van hulle. Hy bind slag op slag wat hy reg bind soos wat hy moet. Die groot ding wat 'n mens maar net moet doen is jy met jou hand op hom hou. Moenie as hy vanaand reg geslaap het, hoop hy is nog môre nog steeds reg. Hy gaan hom nog steeds deur. Dan beloof ek jy, hy sal vir ewig hou. Jy kan sien soos op hierdie retainers, hulle is al op 'n stadium, is hulle vervang wat hulle nuwe is in het. Maar die retainers maar net wat jou tou vashou met elke knoopslag, dat as hy knoop heel kan maak en klaar kan maak. En dan kan ons hier bo ingaan, dan kan 'n mens daai hele packer systeem nou van bo af kyk. Mm. En na onder waar daai klomp arms en shafts lê, dis nou waar die groot ja, waar die groot yes. Die groot werk het nou daar gebeur en soos ek sê, ons het nou 500 bale met hom nou gebaal wat hy het net bly gaan. Ek beoog om hierdie bale al ou betroubaar te noem want hy het niks gebreek toe nie. Hy het net bly gaan die hele tyd. Maar sien jy maar nou wat nou lekker is jy het nou al klaar al die diep werk gedoen. Al die dierwerk is nou gedoen. Ja, so. Al die dierwerk en al die diep werk, so jy hoef nie nou weer as jy hierdie bale koop, jy hoef nie nou weer te gaan diep werk nie. Jy kan sommer die res die ander goeters as jy langs kan jy gaan maklik by hulle uitkom. Ja, maklike klein goetertjies. Ja. Washerkie of 'n boutjie of wat ook al. Yes. Dit kan jy doen buitekant langs die baal. Die groot goed is klaar gedoen. Jy kan die baal en fisies kan hom nou in 'n land steek en jy kan video's maak met hom. Hy bly net baal. Daar's nie uit eerlikwaar uit die probleme nie. Hy het ook nie eens groot welding merke op nie. Hy's hier en daar 'n fyn kraakie aan die voorkant van die baal op die pick-up waar daar so was. Ja. Wat ons net opgeweld het. Ons weet nie hoe daai kraakie daar kom maar. En hier is ook 'n ou merkie wat jy dan het. Ek het 'n goeie vermoede, hy moes al koringstrooi in sy lewe gebaal het, die baler. En 'n koringstrooi is baie hard op 'n masjien. Ja. Koringstrooi is geneig om kraakies te maak. Ja, maar die probleem met koringstrooi is die masjien hardloop aan mekaar en hy het nie altyd daai genoeg strooi om op kapasiteit te sit nie. Dit is een van die dinge. En die ander ding is, baie ouens jaag gewig met koringstrooi, want met Lucerne kry jy 700 kg plus bale. So jy laai nou 'n 34 ton vrag op 'n lorry, die transporter smaal breed, maar 'n koringstrooi baal, Jy sukkel maar om 27 ton op te kry en as jy wil so swaar as moontlik gaan en dan maak jy ouens partykeer die masjien en op die ou einde maak jy die masjien meer seer as wat jy goed doen vir jouself. Okay, maar wat julle hy kom nou al hele rukkie so aan. Hy sal nie daai moeilikheid gee nie. Ek sê hy's nou hierdie is sy derde seisoen wat hy's net op Lucerne en heeltyd hardloop. Waar daar glad nie enige snaakse ander goeters deur hom gegooi is nie. En as ek sê ons kan land toe gaan en met hom gaan werk nou. Hier van agter af sê nou die stamper sê jy nou mooi sien. Ja, want hy gaan net vir sy stamper hierso afneem. Ja. Jy sal nou wel, hier's niks kraakmerkies op die stamper nie. Ons hierdie hele stamper moes ons ook uithaal toe so daai bearings natuurlik ja. gedoen het want hy het op die kante van die stamper het hy seker wit shims om jou spasiering van jou stamper reg te hou binne in die baalkamer. En dis om die stamper geïnspekteer vir kraakmerkies en alles en die stamper is regtig eerlikwaar vir 62,000 bale is hy in 'n bitter goeie kondisie. Maar hierby julle is belangrik, hierso het hy net Lucerne gebaal. Nee, hierso het hy net Lucerne gewerk. Hierdie is oor wat sy derde seisoen wat hy nou op die Lucerne train is, as mense dit ook kan noem. Hy het regtig sy job gedoen soos wat hy moet. Hier's op die baalkamer self, is gewoonlik hierso waar jy die kraakies sien, hier op die kant en hier binnekant daarso waar die kraak. Daar's nie kraakies, sy baalkamer fisies self het nie kraakies nie. Dit is eerlikwaar in 'n baie goeie kondisie. Hierdie deur het wel net al hierso 'n merkie het hy al gevat daarso, maar soos ek sê, dis maar koringstrooi wat dit aan hom gedoen het. Ja. En dit okay. is maar dit. Dis Maar bedoel jy as jy miskien 3 seisoene al by hulle gewerk het, dan daai het jy hom nou as die staal gewys. Nee, dit is so. Ag nee, alre ding is solank as wat jy net jou hand op die masjien hou, dan jy sal nooit probleme hê met hom nie. Aan hierdie kant het ons nou weer die cam track hier in die binnenkant, hy het nuwe bearings gekry. Nou al hoe jy daai cam track se bearings oordoen, as jy strip alles hier binnenkant uit. Hy het nuwe bearings gekry. Hierdie clutch in die buitekant het nuwe bearings gekry. Hierdie twee arms, hy het bo en onder nuwe bearings gekry. So hier alles wat moet rol en draai op hom is oorgedoen. Dit rol en draai nou weer op hom soos wat dit moet. Soos wat dit moet. Ja. Jy kan hom sien.
het is julle hierdie hele greaseblok is ook oorgedoen. Julle wag nog net vir die een fittingkie. Ja. En dan is alles daar gereg. Op die sprocket aandrywing kant van jou pick-up. Dit sien hierdie sprockets is regtig vir 62,000 bale. Ja, hulle lyk minimaal gewerk. Hulle kom nog glad nie na kant toe nie. Nee, nog glad nie. Hulle is eerlikwaar hulle hardloop nog lekker. Daar kan ons sien hoe lyk hulle. Ja. So gewoonlik om ons as 'n ketting rek, dan kan my mos nou jou. Dan begin hy al jou splines op jou sprocket in 'n spesifieke rigting in te buig. Yes. So en ek kan sien, ek kon nog net die kamera daar agter op die agtersteene. Hulle is nog nie omgekam nie so. Ja. Dit wys dat die kettinge as hulle gereg was hulle vervang gewees. Ja, nee, dit is verseker so. Ag, gaan dan dis maar omtrent die masjien. Daar's niks anders snaaks in die jonkies met hom nie. Hy is in sy derde seisoen met die Lucerne en ons het eerlikwaar ons hom regtig baie mooi opgepas. Sy rotocut onder het ons ook oorgedoen. Ja. Hy het maar net 'n klomp buste daarso aan die onderkant van sy rotocut. Dit het ons oorgeneem van hierdie kant af sien die mense uit die fisies binne inklim. Ja ja. En dan trend hierdie hele masjien uit mekaar uitstrip net maar as dit sy buste en alles reg oorgedoen dat hy weer op standaard is. Ag en daai ou kompressortjie wat nou daar is, daai is nou maar wat jou binders aan die bokant skoonblaas ja. Met elke windslag. Nou daai kompressortjie kyk 'n mens maar op 'n gereelde stadium. Ons doen dit elke keer as die baler moet loop. Kyk ons sy olie, as die seisoen verby is, dan ons tap sy olie, ons haal hom fisies heeltemal af, ons spoel hom silverskoon uit met diesel, dat al daai ou gif en stof wat hy dalk gevat het, nou maar uit is, want daai is 'n duur speletjie, as daai kompressortjie sy. So hy word te goed geonderhou, jy het hom ook, kyk ook mooi na hom. Jy moet maar jou hand op hom hou, gooi hom as hy olie kort, gooi hom maar net sy druppeltjie olie by wat hy vat so min olie. Hou maar net sy level reg en jy sal eerlikwaar nie gat nie probleme hê nie. Die radkaste hierso bo en onder. Ek het heeltemal amper vergeet van dit. Die radkaste hierso bo en onder, hulle is heeltemal hulle olies is afgetap. Daar kan jy sommer sien waar daai ou olie merkies nog sit daarso. Ja. Saam met sy radkas aan die onderkant. Daai router daar aan die binnekant braai klomp vingers. Het weerskant dat hy bearings, ons het nuwe bearings op hom ingesit. Yes, so hy's amper die bearing wat jy nie vervang het nie. Nee, regtig, ons het alles wat bearings is tot hierdie roller hierso. Draai hom so en daar los op. Nou, hoe het jy gegaan na die agent toe sê vir gief, hierdie baal gief my alles. Ek kon dit eintlik al gedoen het, maar dit sou lank die kwotasie of die faktuur sou wees. Maar ja, ek het vir hulle gesê ek soek al die parte en dis toe nou wat gebeur het. Hulle het vir my alles gegee wat ek nodig gehad het van dit moes hulle ingevoer het wat hulle nie binneland beskikbaar gehad het nie, maar dit is toe nou reggemaak oorgedoen soos ek sê pick-up bearings, roller bearings, alles wat moet rol op hom rol nou soos wat dit moet rol. Okay. En dit is maar hoe hy lyk. Hoor baie dankie. Ek dink die baler is goed deurgegaan en mense kan sien jy het baie tyd en moeite in hierdie masjien ingesit. Ja, nee. So kom ons kyk wat maak op die veiling. Ek dink dit gaan 'n groot veiling wees. Ek dink hy mag dalk net sy baas daar kry. Ja, ons sal sien wat maak hy daar. So die volgende ou wat hom in elk geval koop, beloof ek sal nie spyt wees nie. Hy gaan inklim en hy gaan net bly pres die hele tyd. Hy gaan net so breed smaak die cab die hele tyd, ja. Moet toe. Baie dankie. Dankie hoor. Hy het ons om julle lekker 1290 baler hierdie 2014 model goed deur gegaan en reg vir land toe gaan. So, is hier die markers vir hom. 21 tot 24 Februarie. Hy gaan op die veiling kom. Maak seker jy sit jou bot op hom. Vir eers al die van ons kant af, tot ons mekaar weer sien. Lekker dag verder. Totsiens.